Goeiedag en welkom terug. Ons begin met vandaag met funksies en verhoudings. Dit is een baie belangrike onderwerp, aangesien jy dit gaan gebruik matriek tot in matriek. En belangrik om te verstaan. As ons eerstens kyk na die terminologie, ons het ons koëffisiënt. Dit is een getal of een letter wat met ons veranderlike vermenigvuldig of gedeel word. So ons koëffisiënte hier sal 5 en 3 wees. Dan het ons ons veranderlike wat een letter is en dan ons konstante plus 9. Dit kan ook minus 9 wees. Jou konstante word van jou veranderlike geskei met een plus of een minus. Anderster is dit nog steeds deel van jou veranderlike se term. Nou, terme word geskei deur 'n plus of 'n minus teken, en dan wanneer daar 'n maal of 'n deel is, is dit steeds deel van dieselfde term. So 5x maal 3 is 1 term, en plus 9 is jou tweede term. En daarom is jou koëffisiënte dan 5 en 3. Hierdie is 'n uitdrukking. Kom ons gaan aan. Algebraïese uitdrukkings. Soos julle kan sien, dit word aan niks gelykgestel nie. Kom ons kyk gou-gou weer. 4 en 2 en 6 sal my koëffisiënte wees, want dit word die veranderlike word daarmee gemaal of gedeel. Plus 8 is dan my konstante. Hy sal my veranderlike wees. In 'n algebraïese uitdrukking kan jy veranderlike slegs opgelos word of die antwoord slegs gekry word wanneer jy 'n waarde vir jou veranderlike gegee word. Wanneer ons aanbeweeg, sodra hierdie uitdrukking aan iets gelykgestel word, het ons 'n algebraïese vergelyking, want daar is nou 'n is gelyk aan teken en hierdie kant word gelykgestel aan hierdie kant. Maar dit is slegs waar wanneer jou veranderlike 'n spesifieke waarde het. En gewoonlik moet jy dan daardie waarde uitwerk. So kom ons kyk, hoe gaan ons dit doen? Jy gaan eerste jou konstante oorvat en dan moet jy die teenoorgestelde of inverse bewerking gebruik. So plus 8 gaan minus 8 word. 56 minus 8 is dan 48. Daarna gaan jy met jou 4 wat jy hiermee gemaal het, moet gaan deel. 48 deel deur 4 sal vir my 12 gee. Daarna gaan ek met hierdie 2 vermenigvuldig en dit sal dan 12 maal 2 wees wat 24 sal wees. Dan moet ek met die 6 gaan deel en dan sal dit 24 deel deur 6 gaan vir my 4 gee. Nou moet ek dit terug gaan insit om te gaan kyk. Nou ek kan nie 6 4 dae gaan skryf nie, want dan gaan dit 46 wees. So ek moet gaan sê 6 maal 4. 6 maal 4 is 24. Deel deur 2 is 12. Maal 4 is 48 plus 8 is 56. So ja, my veranderlike is gelyk aan 4. As ons aanbeweeg, nou kyk ons na verskillende metodes hoe ons algebraïese vergelykings kan gebruik. Ons kan 'n vloeidiagram gebruik waar ek my inset het, my prosesering en bewerking of my reël en my uitset. Nou jou prosesering en bewerking bly dieselfde vir al jou insette na jou uitsette toe. 7 maal 2 is 14, 6 maal 2 is 12. Wanneer ek my uitset gegee word en ek my inset moet kry, doen ek die teenoorgestelde. Die teenoorgestelde van maal is deel. So 4 deel deur 2 gaan vir my 2 gee. So my inset moet 2 wees om 'n uitset van 4 te kry. 2 deel deur 2 gaan dan 1 wees. So my inset moet 1 wees om 'n uitset van 2 te hê as my bewerking maal 2 is. Hier is nog ander voorbeelde van vloeidiagramme. Ons kan
twee bewerkings hê, dan moet ek van links na rechts beweeg. Ach, van rechts na links, jammer. So 3, dit moet minus 3 word, is 0, deel deur 2, gaan vir my 0 gee. 5 minus 3 is 2, deel deur 2, gaan vir my 1 gee. So my insette gaan 0 en 1 wees. Nou dat ek my insette het, gaan ek weer van links na rechts. 5 maal 2 is 10, plus 3 gaan vir my 13 gee. 9 maal 2 is 18, plus 3 gaan vir my 21 gee. 11 maal 2 is 22, plus 3 gaan vir my 25 gee. Soms kan jy ook die inset en die uitsette gegee word, en jy moet jou prosesering en bewerking of jou reël gaan vind. Baie belangrik om te onthou, jou reël moet geld vir al jou insette na jou uitsette. Jy kan nie verskillende bewerkings hê vir elke inset na jou uitset toe nie. So kom ons kyk, 1 maal 4 plus 1 is 5, maar is 2 maal 4 plus 1 gelijk aan 9? Ach, 8. Nee, dit is nie, dit is gelijk aan 9, so daar die reël gaan nie werk nie. Kom ons probeer aan die ene, 1 maal 3 is 3, plus 2 is 5, 2 maal 3 is 6, plus 2 is 8, so daar die reël gaan werk. Kom ons kyk of hy waar is vir 3 ook, 3 maal 3 is 9, plus 2 is 11, so ek het my reël gekry, wat dan maal 3 plus 2 gaan wees. 'N ander vorm kan wees tabelle. Nou by tabelle gaan jy al algebraïese uitdrukking soos hierdie gegee word. Soos jy kan sien, het jy twee onbekendes, en daarom sal jy een onbekende of veranderlike se waarde gegee word. Jou insetwaarde van x word gegee in die tabel, en dan moet jy y se waarde gaan uitwerk. So wanneer x gelijk is aan 1, wat gaan y se waarde wees? Onthou weer eens, ek kan nie net 'n 1 daar gaan skryf nie, daai beteken 3 maal x. So 3 maal 1 is 3, plus 5 is 8. Wanneer x se waarde 2 is, gaan y wat wees? 3 maal 2 is 6, plus 5 is 11. En so gaan dit aan, kyk ordentlik, en dan keurig na jou insetwaardes van jou een veranderlike, omdat dit nie altyd kronologies is nie. Kyk, hier het ek van 5 na 10 toe gespring. Soms probeer hulle jou so uitvang. So moet nie aanvaar, dit volg op mekaar nie, numeries op mekaar nie. Dan ook, hierdie is baie belangrik van graad 8 af, wanneer jy met grafieke gaan begin werk, om jou punte te kry op jou grafiek. So asseblief verstaan hierdie mooi, dit gaan ook tot in graad 12 gebruik word. Dan het ek 'n ander voorbeeld ook hierso, met net 'n ander vergelyking en ander lettertjies. Weereens vervang ek net in en volg my reëls. Onthou, moenie net 'n 1 daar gaan skryf nie, dit beteken dit moet gemaal word. 'N ander metode is ook om sketse of diagramme te gebruik. Wat hier belangrik is, is om te onthou, jou figuurnommer is jou insetwaarde, en wat ook al deur jou skets of jou diagram aangedui word, is jou uitsetwaarde. Soos hier het ek blokkies, so ek het 1, 2, 3, 4 blokkies, my uitset gaan dan 4 wees. My inset hier is 2 en 6 blokkies, so my uitset is 6. Inset is 3, uitset is 8. So ek moet nou 'n reël kry, of 'n prosesering en bewerking. Hoe gaan ek van 1 na 4 toe? En dieselfde reël moet geld van 2 na 6 toe. Nou 1 plus 3 is 4, maar 2 plus 3 is nie 6 nie. 1 maal 4 is 4, maar 2 maal 4 is nie 6 nie. So ek moet iets gaan kry wat vir almal geld. En as ek dan nou sê 1 maal 2 plus 2, dit gaan vir my 4 gee, 2 maal 2 plus 2 gaan vir my 6 gee. En dieselfde met 3 maal 2,
plus 2 gaan vir my 8 gee. Nou indien ek gegee word 22, my uitset is 22 en ek het nie my inset nie, dan moet ek die teenoorgestelde bewerkings en volgorde van bewerkings gaan gebruik. So 22 minus 2 is 20, deel deur 2 is 10. So my figuurnommer gaan 10 wees wanneer ek 22 blokkies het. Kom ons doen gou-gou hersiening, wat het ons geleer? Ons het geleer ons koëffisiënte is getalle of letters wat met ons veranderlike, vermenigvuldig of gedeel word. Ons konstante is 'n getal wat geplus of geminus word. Terme word geskei deur 'n plus of 'n minus teken. Wanneer daar nie 'n is gelyk aan is nie, is dit 'n algebraïese uitdrukking en kan slegs opgelos word wanneer daar 'n waarde vir die veranderlike gegee word. Algebraïese vergelykings het 'n is gelyk aan en dan moet jou veranderlike gewoonlik uitgewerk word. Vloeidiagramme het 'n inset, proseserings en bewerkings of reël en 'n uitset. Wanneer ek my uitset het, moet ek die teenoorgestelde of inverse bewerkings doen om my inset te kry. Tabelle word ek 'n algebraïese uitdrukking vergelyking gegee en ek moet die waardes van my een veranderlike kry wanneer spesifieke waardes in vervang word by my vergelyking. Sketse, my figuurnommer is my inset en wat deur daai figuur voorgestel word is my uitset. So ek moet my reël of my proseserings en bewerkings ontdek om verder te kan gaan. Ek hoop dit help julle. Bly veilig en bly gesond.